Here, in hierdie môre wat ons omstandighede nie perfek is nie, met beerdkrag en siekte en 'n wêreld wat vasgevang is in sonde en in die vloek van die sondeval, dankie dat ons vir 'n paar oomblikke aan u voete kan kom sit en ons verlustig aan u wonderlike en heilige woord wat nooit verander nie. Dankie dat daar 'n stukkie perfektheid is, Here, u woord in ons onvolmaakte bestaan. En ons dankie vanmôre dat ons die voorreg het om toegang te hê tot u woord. Here, ons dink aan hulle wat vanmôre siek en ongesteld is, bid steeds vir Jeanette wat genees. Ons bid vir ander in ons gemeente, Here, wat u aanraking so dringend nodig het, Here. Ons dink aan Angelique, Yvonne se dogter, dat u vir haar sal aanraak. En ons bid, Here, dat u elkeen sal toevou in u kosbare arms, soos wat elkeen nodig het. Kom open ons oë en ons ore, kom maak ons verstand helder, dat ons kan hoor wat u sê, en ons dankie, Here, vir hierdie kosbare tyd saam. Seën ons, ons vra dit in u wonderlike naam. Amen. Vriende, ek wil vanmôre 'n bietjie gesels met julle rondom die tema Volg my. Ons het gekyk na hierdie kort reeksie Begeer, bemin, beweeg. Ons het afgesluit met daardie tema Beweeg vir die Heiland. As jy hom dan begeer en as jy hom bemin, as jy hom liefhet, beweeg vir hom. En vanmôre wil ek gesels oor die tema Volg my. Nou vriende, ek wil hê jy moet vanmôre terugdink oor die jare van jou lewe wat reeds verby is. Wat sal jy anders doen as jy dit moet oordoen? Is daar 'n moontlikheid dat ek en jy aan die einde van ons lewe op ons sterfbed sal kom, as die Here ons 'n sterfbed gee, en ons is spyt oor dinge? En dit wat ons sien, wat mense die meeste spyt is oor, is geleenthede wat hulle by hulle laat verbygaan het. Mense aan die einde van hulle lewe is bang dat hulle is jammer dat hulle nie meer risiko's gevat het en meer kansen gevat het nie, omdat hulle bang was, omdat hulle versigtig was, te oorversigtig was. En dan aan die einde van hulle lewe, dan sê hulle, ek moes meer gewaag het, ek moes meer net roekeloos gewaag het, moes meer net geluister het na wat ons Heiland vir my gesê het. Ek wil vanmôre met ons hierdie gedagtes deel. Die Here roep ons as gewone mense, net soos ons is. Maar hy roep ons om buitengewone lewens te leef. En ek wil vanmôre aan die einde van hierdie boodskap hê jy moet 'n duidelike verskil in jou gemoed hê tussen wat is 'n volgeling van Christus en wat is 'n aanhanger van Jesus. Daar's 'n groot verskil tussen die twee. So blaai asseblief saam met my in die woord van die Here na Matteus hoofstuk 9. En ek vertrou dat die Here vir jou vanmôre sal uitdaag om meer risiko's te neem in die geestelike lewe, en soos wat die Here jou roep en soos wat hy met jou praat daaroor, en dat hy jou as 'n gewone mens sal gebruik net daar waar jy is. Ons lees saam in Matteus hoofstuk 9 van vers 9 tot 13. Ons lees net hier waar die Here vir Matteus roep om hom te volg. En toe Jesus daarvandaan verder gaan, sien hy 'n man met die naam van Matteus by die tolhuis sit. En hy sê vir hom, volg my. En hy het opgestaan en hom gevolg. En terwyl hy in die huis aan tafel was, het daar baie tollenaars en sondaars saam met Jesus en sy disippels aan tafel gegaan. Toe die Fariseërs dit sien, sê hulle vir sy disippels, waarom eet julle meester saam met tollenaars en sondaars? Maar toe Jesus dit hoor, sê hy vir hulle, die wat gesond is, het die geneesheer nie nodig nie, maar die wat ongesteld is. Maar gaan leer wat dit beteken, ek wil barmhartigheid hê en nie offerande nie, want ek het nie gekom om regverdiges te roep nie, maar sondaars tot bekering. Net tot sover.
Die Heere Jezus roept mij en jou als gewone mensen. Net soos wat ons is, soos Matthias. Matthias, zijn naam het beteken geskenk van God, van die andere schrijvers noem hem Levi, maar voor zijn mede-Jode genote was hij geen geskenk van God. Hij was een irritatie, hij was een frustratie, want hij was een tollenaar, hij was een belastinggaarder voor die Romeinen. Nou, die Romeinse keizer het baie goed regeer oor die wereld waar hulle regeer het in daardie tijd en baie goede stelsels ingebring voor die mensen waar oor hulle regeer het, maar hulle het belasting gegaar van hier die mensen en hulle het hulle baie zwaarder belast als wat ek en jy vandaag belast wordt. Elke vruchtenboom, elke put, elke dier, elke stukje grond, alles was belast dier die keizer. En dit was die werk van mensen soos Matthias om dit in te vorder en dit oor te gee aan die Romeinse officieren, zodat dit kan beweeg naar Rome toe. En hier sien ons hier die man sit in sy tolhuisie, in sy betekenisloose tolhuisie, in sy betekenisloose lewe, in sy vervelige situasie, en hy sit nog so, toe stap een man na hom toe op, en hy sê vir hom, volg my. Nou vrienden, denk jouself daarin, jy sit by die werk, jy is in jou vervelige plekje by die werk, en jou betekenisloose lewe, en jou betekenisloose situasie, en iemand stap in, en sê vir jou, volg my. Sal jy opstaan en loop, en hierdie persoon volg? Onwaarschijnlijk, nie waar nie. Maar dit is precies wat Matthias doen. Net twee woorden gesprek dier een vreemde persoon, volg my. Hy het nie geweet wie hierdie man was nie, hy het nie geweet waarin hierdie pad sou lei nie, hy het nie geweet wat die risiko sou wees van hierdie pad waarop hy nou geroep word nie, hy het nie geweet wat hierdie man van hom gaan verwag nie, hy het nie geweet wat die prijs van die besluit sou wees nie, maar die stem het hom getrek soos 'n magneet, volg my. Die stem van hierdie man was anders, was enig iets anders wat hy nog ooit gehoor het. Hy was gewoond aan die skel en die slegsê van die volk, wat hom uitgejou het as 'n tollenaar en 'n persoon wat bedrog gepleeg het, want daar was baie bedrog en korruptie onder die tollenaars, ons weet het. En hulle was veracht hier die volk, en hy is gewoond aan hier die stemme, en skielik is hier die stem, volg my. Is een sachte, maar toch dringende, deerdringende stem, wat hy nie kan ignoreer nie. Hierdie stem was warm en uitnodigend, sonder hoogmoed en veroordeling, en dit was zeker en vast en onweerstaanbaar. En Matthias kon niet anders als om op te staan en te volgen. Hoe lang hy hom geken het voordat hy hom uitgenooi het vir ete, sê die woord van die Here nie vir ons nie, maar hy het sy ander medetollenaars en ander sondaars wat deel van sy kring was genooi en hulle sit allemaal samen in die huis en hulle is besig om te eet. En dit was nog meer verbasing vir hulle. Hoekom sal hier die man met ons, wat die uitgeworpen is van die samenleving is, wil tyd spandeer? Hoekom? Wat is dan hier die man wat so anders is? Want jy sien, Matthias was nie op soek na die Heere Jezus nie. Die Heere Jezus was op soek na Matthias. En sy woorde was, volg my. Volg my net soos wat jy is. En ek sal jou verander, en ek sal jou niet maak. En Matthias het gevolg, en sy leven sou nooit weer dieselfde wees nie. Hier die man wat die ware leven aan hom kon gee, en hom kon losmaak van homself. Sien, Matthias het nog nie op die stadium besef nie, maar hy het nie te doen gehad met net nog een mens nie. Die persoon wat hom geroep het en gesê het, volg my, is dieselfde persoon wat die hemel en die aarde gemaakt het. Dis dieselfde persoon wat by Abraham gekom het en vir hom gesê het, oor 'n jaar sal jy 'n seun hê. Dit is dieselfde persoon wat met Moses gepraat het uit die braambos. Dieselfde persoon wat vir Moses op die berg gesê het, jy kan my aangesig nie sien nie. Was dieselfde persoon wat die see en die Jordaan voor sy volk gekloof het. Het was dieselfde persoon wat vir Joshua gesê het, trek die skoene van jou voete af, die grond waarop jy staan is heilig. Het is dieselfde persoon wie sy heerlikheid Jesaja in die tempel gesien het, toe sy some die tempel gevul het in Jesaja 6. Dieselfde persoon wat sy engele opdrag gegee het, dat die leeuws vir Daniel nie sal aanraak in die leeuwkuil nie. Dieselfde persoon wat saam met Sadrag, Mesach en Abednego in die vuuroond was. Dit was diezelfde persoon van wie die oud-testamentiese profeet op honderde plekke en op honderde maniere geprofeteer het,
dat hij zou komen. Dit was diezelfde persoon. Die brood van die lewe, die ware wijnstok, die dier van die schapen, die herder van die schapen, die weg, die waarheid en die lewe, die gever van levende water, die koning van die hemel en die prins van vrede. Die Oud Testament noem hom die lelie van die dale, die skoonste uit 10.000 en die skoonroos van Saron. Hij is wonderbaar, raadsman, sterke God, eeuwige vader en vredevors, die kind wat zou komen uit die spruit van David, die koning van die heelal, die vermaakte offerlam van God. Maar Matthias het dit toe nog niet besef nie. Hy het nog niet geweet met wie hy te doen het nie. En al wat hier die man vir hom gesê het is, volg mij. En hy het geluister en gevolg. Vrienden, daar diezelfde zachte stem roep vandaag nog naar elke man en vrouw en zoon en dochter en diezelfde twee woorden weer klink voor elke een van ons. Volg mij. Volg mij. En dus diezelfde zachte stem gespreekt hier diezelfde wonderlijke koning van die hemel. En hij met elke een van ons, elke een van ons, en elke een wat naar hier die video gaan kijken voor en toe, heeft hij iets aan en hij heeft iets in gedachte en hij zegt: volg mij. Luister net naar mij. En ek en jy het al die kennis, ons weet wie hij is, ons het die hele Nieuwe Testament, ons het die hele Oud Testament, ons ken die hele verhaal, ons weet hoe dit gaan eindig, ons weet precies hoe die zaak gaan uitspeel. Matthias het niks van daar goed geweet nie. En toch het hy die oomblik toe Jezus sê, volg mij, het hy gevolg. Hoeveel te meer ek en jy, wat die hele verhaal ken, wat weet met wie ons te doen het, hoeveel te meer als hij hier die twee woorden teenoor ons spreekt, volg mij. Hoeveel te meer moet ek en jij niet onmiddellijk zijn, onmiddellijk soos een dooie op die grond val en sê, Here, spreek, die dienstnag, die dienstmaagd, luister. Waar naartoe moet ik gaan? Wat wil je van mij? Je ziet hy neem gewone mensen zoals ek en jij en Matthias. En dan maak hy van ons buitengewone mense. Hy vat ons uit ons vervelige tolhuise uit. Daar waar ons sit en ons is frustreerd. En hy sê, volg my en ek vat jou op die grootste avontuur denkbaar. En mense se lewens sal verander word as jy na my stem luister. En dit is precies wat Matthias beleef het. Hy het die wonderwerke gesien. Hy het die storm gesien wat stil gemaakt word. Hy het gesien toe Lazarus uit die graf uit opstaan. Hy het hierdie goed beleef. Hy het gehoor wat die Heere Jezus sê. Hy het al die woorde wat hy gesprek het, het hy onthou en het het vir ons neergeskryf. En baie van dit wat ons in Matthias sien, die saligsprekinge, die bergpredikasie, die profetiese rede, al hierdie dinge het hy neergeskryf. En hy het so 'n betekenisvolle persoon geword in die kerk van Jezus. Denk net as hy in die tolhuis sou besit het. Hy sou gesterf het as 'n ryk, knorrige, ongelukkige, verlore belastinggaarder. Sien, die Heer Jezus roep ons as gewone mense, en luister nou hierna, om buitengewone lewens te leef. Want dat is precies wat hij met Matthias gedoen het. Hij is een gewone man. Hij vat hem en hij sê vir hom, volg mij. En hij leert hem en hij wijst hem. Hij vat hem net soos wat hij is. Hij verander hem. Hij maakt hem niet. En hij sê vir hom, jij gaat voor mij een buitengewone leven leef. En dat is precies wat hij met ons wil doen. Hij wil hé, mij in jouw leven moet buitengewoon wees. Nou, alsjeblieft, verstaan mij mooi vanmôre. Ek sê nie in hier die boodskap dat jy moet, as jy die woorde hoor, volg my, dat het noodwendige roeping is om een sendeling te word, of een predikant, of een evangelist nie. Nee, ek praat nie van die formele type van roeping vermoor nie. Ek praat van buitengewone lewe. Een buitengewone huisvrou, een buitengewone fabriekswerker, een buitengewone dokter, een buitengewone prokureur, een buitengewone pensionaris. Want dis waarvoor hy ons roep, volg mij,
En ek sal van jou lewe buitengewone lewe maak as jy gehoorsaam is aan my. Ek wil hê jy moet nie net 'n normale huisvrou wees of 'n normale pensionaris of 'n normale dokter nie. Ek wil hê jy moet 'n buitengewone dokter word vir my. Jy moet 'n buitengewone prokureur wees. Jy moet 'n buitengewone huisvrou wees. Want jy moet doen wat ek vir jou sê jy moet doen sodat ek deur jou lewe baie mense kan aanraak. God roep ons as gewone mense om buiten gewone lewens te leef. En wanneer hy ons roep en ons begin sy roepstem hoor, dan is dit gewoonlik vir ons verskriklik vreesaanjaend, want hy roep ons gewoonlik uit ons gemakzone, daar waar Matteus gesit het in die gemakzone van sy tolhuisie, hy was so gewoond aan hierdie, selfs die geskel van die volk, hy was al gewoond daaraan, hy dit later het nie eens meer mooi gehoor nie, dit was net agtergrond geraas, want hy was in sy gemakzone, en die Here roep hom uit sy gemakzone, en hy sê, moenie in jou gemakzone bly nie, volg my, en aanvanklik is ons bang, en ons sê, Here, nee, wat gaan nie met my maak? Maar as jy begin gehoorsaam word, en jy begin hom volg, dan vat hy jou doodgewone lewe, en hy maak van jou iemand met 'n buitengewone lewe. En aan die einde van jou lewe, wanneer jy op jou sterfbed lê, as ons nou daardie term kan gebruik vanmôre, en jy dink terug, dan sal jy so dankbaar wees, dat jy gehoorsaam was aan daardie stem, en gesê het, Here, daar was 'n sonndagoggend waarop u vir my gesê het, volg my. En ek het ja gesê, nie om 'n dominee te word of 'n sendeling in China nie, om 'n buitengewone huisvrou te word, om 'n buitengewone electrician Johan te word, 'n buitengewone pensionaris of wat ook al, of 'n buitengewone tiener. Ek wil nie soos die normale wees nie. Ek wil buitengewoon gehoorsaam wees aan u. Ek wil buitengewoon uitreik na mense. Buitengewoon doen om mense in die koninkryk in te kry. En Here, dankie dat u vir my daardie jare gegee het en ek is so bly dat ek ja gesê het. Wat sal gebeur as jy en ek buitengewone lewens begin leef? Matteus het dit beleef saam met ons heiland. Volg my. En wat 'n avontuur was dit nie vir hom gewees nie. Maar hy sien die Here Jesus roep nie aanhangers nie. Hy roep volgelinge. Dis hoekom hy die woord gebruik het, volg. Hy het nie vir hom gesê, kom hang my aan nie. Dis die ding waarna die popsterre en die filmsterre streef in hierdie lewe. Die YouTubers en allemaal wat op sociale media wil kyk hoeveel views kan hulle. Hulle soek aanhangers, hulle soek mense wat hulle lof besing en wat op en af spring as hulle praat en sing. Dis 'n aanhanger. Aanhangers kom soos die gety, hulle eb en vloed. Dan hou hulle van die filmster of hulle hou van die popster en dan hou hulle weer nie van hulle nie. Daar's 'n baie groot verskil tussen 'n aanhanger en 'n volgeling. 'n Volgeling is iemand wat die Here Jesus volg deur dik en dun. Deur die moeilike tye en die maklike tye, deur die ops en die afs, deur die vet jare en die maar jare, deur siekte en deur gesondheid, wanneer dit goed gaan en wanneer dit sleg gaan, ek bly 'n volgeling van Jesus. En dit is waarom die Here vir hom daardie woorde gesê het, volg my. Later sou hy byvoeg en hy sou sê, neem jou kruis op, verloon jouself en volg my. Toe hulle gereed was om bietjie meer van hierdie roeping te kon verstaan, toe sê hy vir hulle, dis nie net volg my nie, kruisig jouself en volg my. Toe hulle meer volwasse was en bietjie meer kon inneem. 'n Mooi wees Christen is 'n aanhanger. 'n Mooi wees Christen is iemand wat by 'n kerk instap en nie van die musiek hou nie en uitstap. Dis 'n aanhanger. 'n Volgeling stap in en sê, ek kom agter die Here Jesus is hier en ek volg hom hier. Dis 'n volgeling. Maak dit vir julle sin? Dis 'n baie groot verskil. En dis waartoe hy ons roep. Wees my volgelinge, hou aan, moenie ophou nie.
en luister wat ik voor jou sê. Ons lees in die Oud Testament van Rut en Orpa, laat ek vinnig net hierdie voorbeeld gebruik. Julle ken die verhaal so goed, Naomi wat daar in die land van die Moabite is, en sy verloor haar man en haar twee seuns, en nou gaan sy en die twee skoondogters terug naar Bethlehem toe. Julle ken dit so goed, nee? En op een stadium sê sy vir die twee dogters, luister, ek het nie meer seuns nie, ek het nie een man nie, ek kan nie vir julle toekomst gee nie, draai asseblief terug na julle ouwe huis toe, en gaan hy terug na Moab toe, gaan kry vir julle mans, gaan kry vir julle gesinne daar, los my, ek is een ouwe vrou. En dan lees ons in Rut 1 van vers 15. Sy sê vir Rut, jou skoonsister het omgedraai na haar volk en haar gode toe, draai om achter haar aan. Maar Rut sê, moet nie by my aandring dat ek u moet verlaat om achter u om te draai nie. Waar u gaan, sal ek gaan. Waar u vertoef, sal ek vertoef. U volk is my volk. U God is my God. Waar u sterwe, sal ek sterwe en daar begrawe word. Mag die Heere so aan my doen en so daaraan toe doen. Net die dood sal scheiding maak tussen my en u. En toe sy sien dat sy vast besluit het om met haar saam te gaan, het sy opgehou met haar te spreek, en hulle twee het op die pad gegaan totdat hulle by Bethlehem gekom het. En daar is die hele geheim. Toe sy sien dat sy vast besluit het. Een volgeling van die Heere Jezus is iemand wat een vaste besluit geneem het. Heere, wat wil u hê moet ek doen? Ek luister, ek volg u, gebruik my sodat ek een buitengewone lewe vir u kan lewe, sodat die vrugte van my lewe in die ewigheid kan wys. Nie hier nie. Ek soek geen sukses, roem, rykdom, erkenning, aanhang of enige iets hier op hierdie aarde en ek wil niks daarvan weet nie. Ek wil u volg, net soos wat u met my praat en soos wat u vir my sê ek moet doen, sodat my lewe u naam kan verheerlik. En dan kom hulle mos in Bethlehem aan, julle ken die story, sy ontmoet vir Boas, hulle trou, klein Obed word gebore, Obed trou, Isaï word gebore, Isaï trou en koning Dawid word gebore. En uit daar die lijn kom die Messias. En Rut het 'n betekenisvolle lewe geleef. En nou, Orpa, wat teruggedraai het, 'n totaal betekenislose lewe. Jy kan vermoor, en hier is nou nie vir iemand hier nie, dis dalk vir iemand wat luister hierna, jy kan die grootste besigheidsman in Suid-Afrika wees, jy kan die grootste megaboer wees, jy kan die grootste wat ook al wees, as jy dit nie absoluut vir die heiland doen nie, is jou lewe betekenisloos, want oor 1000 jaar van nou af, gaan niemand omgee wie was 'n groot boer of 'n groot besigheidsman nie. Het gaan nie saak maak nie. Haas net een vraag. Is jou lewe vol betekenis? Omdat jy sê, Here, wat wil u van my hê? Ek sal u volg. En ek wil hê dat u vir my sal wys. Kom ek help jou om te verstaan, wat is die verskil? Ek wil jou net beter laat verstaan, wat is die verskil tussen 'n aanhanger en 'n volgeling, en dan maak ek klaar. Laat in die 12de eeuw, met ander woorde in die 1100s, in Lyon in Frankryk, het 'n ryk handelaar met die naam van Pieter Waldo alles wat hy gehad het weggegee, en hy het 'n beweging gestig met die naam van die Armmans van Lyon. Hy was 'n bloedgewaste kind van die Here, by God uitgekom, by die kruis uitgekom, hy was waarlik wedergebore, en hy het letterlik gedoen wat die heiland vir ons gesê het in sy woord. Vir die ryk jongman het hy byvoorbeeld gesê, gaan, verkoop alles wat jy het, gee dit vir die armes, en kom hier en volg my. Hy, Pieter Waldo, het letterlik dit gedoen. Hy het alles weggegee vir die arme mense, en hy stig hier die beweging, die Armmans van Lyon, wat later word die Waldense. Julle sal miskien gehoor het al van daar die naam. Hulle het geword die Waldense. Hulle het 5 goed geglo. Die kruisdood van die Here Jesus, die goddelikheid van die Here Jesus, die gevalle toestand van die mens,
die woord van God als onfeilbaar en vrijwillige armoede. Dit was hulle vijf pilaren waarop hulle gestaan het. En als gevolg van die feit dat hulle die Here met soveel ijver gedien het en om so gevolg het, het die Roomse katholicisme hulle gehaat. En die duivel het hulle vervolg. Voor honderde jaren het die duivel hulle vervolg dier die Roomse kerk en hulle gejaag en gejag van hulle het in die berge gaan bly. Hulle het gevlug, letterlijk soos ons lees in Hebreërs, in spilonke en hulle weggesteek van hierdie vervolging af, maar hulle is toch opgespoor. En die hoogtepunt van hulle vervolging was in 1655, tijdens Pasen, tijdens die Rooms-Katholieke Pasen. Het 1700 van hulle, is 1700 van hulle wreedaardig vermoord dier die Rooms-Katholieke Kerk. Wreedaardig. Hulle is in die grond en geploeg met hulle eie osse en hulle eie ploe. Papies het met hulle afgekapte kinders, hulle koppe van hulle kinders wat afgekap was, na hulle eie dood toe gestap. Hulle ledemate is afgekap en hulle is aan die brand gesteek. En toch het hulle rug op die eiland nie gedraai nie. En als dit niet was, dat God dier die werking van sy Heilige Geest met die, op daar die stadium, die ruler, die regeerder van Engeland, Oliver Cromwell, dier hom tot hulle redding gekom het nie, sou hulle siek heeltemal uitgewis geword het. Maar Cromwell het tot hulle redding gekom en na die Franse revolutie is alle vervolging teen hulle gestaak en hulle het gemeentes oorals begin, want jy sien, hulle was eindelijk die voorlopers van die reformatie geweest. Dit waarvan jy nou die dag gepraat het, Frans. En God het hier die eenvoudige, gewone mense buitengewone werk gedoen. Baie van die gemeentes wat reg oor die wereld vandag is ook als gevolg van hierdie mense wat gemeentes begin het. O ja, en so terloops vir die dames, hulle is die uitvinders van die hazelnut chocolade. Buitengewone lewens geleef. Waarom? Want hulle was nie aanhangers nie. Hulle was volgelinge van Christus. En hulle sou nooit ooit spyt wees dat hulle hom so getrou gevolg het nie. Ek sluit af. Ek is seker dat Matteus nie in sy sterwensoomblikke gewens het dat hy meer risiko geneem het nie. Terloops, hy is met die swaard gedood in Ethiopië volgens die geskiedenisskrywers. En ek is seker in daardie oomblikke soos Petrus voor sy dood het hy nie vir homself gesê, miskien moes ek maar liewerster in die tolhuis bly sit het nie. Nee, ek dink soos Petrus het hy sy dood met vreugde tegemoet gegaan. Ek ken die mense wat spyt is dat hulle die Here Jesus se roepstem gehoor het en gesê het, hier is ek, Here. Ek ken die mense wat spyt is nie. Ek ken baie mense wat spyt is dat hulle nie geluister het nie. En voortgegaan het met 'n betekenislose, selfsugtige, selfgesentreerde, vervelige, veilige lewe. Maar die wat sy roepstem gehoor het, toe hy ons geroep het tot 'n betekenisvolle lewe, tot iets wat die moeite werd is. Ek ken iemand wat spyt is aan die einde van sy of haar lewe nie. Kan ek jou vanmôre vra, as jy vanmôre sy roepstem hoor, as hy by jou vervelige tolhuis verbystap, en hy roep jou, en hy sê, volg my, en ek sal van jou 'n buitengewone, en jy kan self insit daar. Ek sal van jou 'n buitengewone maak. Sal jy nie ja sê nie? Julle wat op pensioen is, asseblief, julle het soveel kennis, soveel tyd, soveel ervaring. Sê, Here, hier is ek, wat wil jy deur my doen, hier is ek. Moet in die hemels naam nie vir 'n swembad gaan sit en kyk nie. Ja, jy gaan sit en ontspan, ja. Maar sê, Here, as ek hier is, en ek sit nou hier, en ek is nou hier, gebruik my, maak my lewe betekenisvol hier, gebruik my hier waar ek is. Moenie jou tyd mors. Sê, Here, wat kan u doen deur my wat betekenisvol is? Kom ons sit net so, dan bid ons saam.
Here, ek bid dat U vir ons sal help om betekenisvolle lewens voor U te lewe. Lewens wat 'n verskil maak. Help ons, Here, om alles wat ons het op die altaar te sit en te sê, Here, hier is ek. Wat wil U hê? Waarna toe roep U stem my? Wat is dit wat U van my verwag? En dan te luister en te beweeg sodat U ons kan seën en U koninkryk gebou kan word. En dit gaan ons kos. Dit kos ons altyd. Maar Here, wat 'n groot voorreg om in U wingerd besig te kan wees. En U het ons mos die belofte gegee as een van julle grond of enigiets mense, familie verloor as gevolg van my koninkryk, sal ek vir julle in die hiernamaals 100 maal soveel gee. Ons vertrou, Here, ons weet, dis waar. As ons hier 'n prys betaal, U sal ons beloon. En daarom volg ons U met vreugde in ons hart. Dankie, Here, dat U ons roep om buitengewone lewens te leef vir U, soos Matteus. Help my boeties en my sissies, almal wat na hierdie boodskap luister, om daardie stem te hoor en te sê, Here, ek hoor U sagte stem. Wat roep, kom volg my na. En ons sê vir U dankie daarvoor. In Jesus se naam. Amen.